Tyd vir persoonlike herlewing. Is julle reg? Het julle raamwerke by julle? Hier gaan ons. Nommer 1, hoe doen ek dit? Wel, maak dit persoonlik. Maak dit persoonlik. Begin by jou en Jesus. Begin by jou en die Here Jesus. Die Romeine 14 vers 12 sê, elkeen van ons sal dus oor homself aan God rekenskap moet gee. Nou, hier is 'n belangrike ding, en ons sê dit by 101 vir ons lidmate wat wil, ek aanvaar graag vir jou verantwoordelikheid. Ek wil seker maak dat eendag, as ek voor die Here staan, dat ek seker gemaak het as jou leier, predikant, en geestelike leier, dat ek seker maak, jy die evangelie gehoor, dat jy gered is, en dat jy die pad van geestelike groei ken. Dis waar die hele 21 tree gegaan het. En die van julle wat al ingeskryf het op die online 21 tree platform sal sien, die evangelie begin daar, ons wil hê enige ou moet op 'n plek kom wat hy, en almal moet op 'n plek kom waar die Here Jesus kan aanneem. Maar ek kan nie saam met jou by die Here gaan staan nie. Ek kan nie, alhoewel ek vir jou verantwoordelikheid aanvaar, en alhoewel ek baie lief is vir julle, en alhoewel ek vir julle omgee, daai dag gaan jy alleen voor die Here staan. En jy gaan alleen moet verantwoording doen vir wat jy met jou lewe gedoen het. En dit moet ons onthou. En Jesus sê, Lukas 9 vers 23, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën, en hy moet elke dag sy kruis opneem. So hier is 'n persoonlike ding aan die een kant. Ons gaan nou sê, dis nie 'n persoonlike ding nie, maar nou sê ons is 'n persoonlike ding. Moenie die mekaar raak nie. Maar vir nou is 'n persoonlike ding. Dis iets wat in jou hart moet gebeur. Dis iets wat jy voor die Here moet doen. En dalk wanneer jy 'n bietjie lou geraak het, of jy dryf 'n bietjie en daar's nie meer, jy voel daai wow is nie meer, jy's nie meer so aan die brand vir die Here nie, en dinge is besig, hoe sê hulle in Engels, is besig om sideways te gaan, of besig om pear-shaped te raak in jou geestelike lewe, dan is hier waar jy moet begin. Jy moet in jou binnekamer die deur toemaak en vir die Here sê, Here, ek, dis nie genoeg nie. Hierdie is nie genoeg nie. Hierdie is nie genoeg nie. Dis nie hoe my lewe moet afspeel nie. Wat moet verander? En die vrou wat Jesus se voete gesalf het, dis waar ek en jy moet kom. Ek en jy moet onsself verloon en verneder en by die Here Jesus se voete begin. Soos Maria, toe Martha net wil aangaan met die skottelgoed was, het Maria by Jesus se voete gaan sit om te leer. En dit beteken ek moet myself verneder, ek moet myself verloon. Dit gaan nie meer oor my nie. Herinner jouself net gou-gou, dit gaan nie oor jou nie. Sê, dit gaan nie oor my nie. Ek weet dis vroeg in die oggend, maar julle moet beter doen as dit asseblief. Dit gaan nie meer oor my nie. Dankie Anneke. Ek hou van hierdie woorde, daar het enige skrywer 'n boek geskryf oor holy discontent, en sy hele boek het daar gegaan dat ek moet, daar moet 'n heilige ontevredenheid in my wees met my ou mens, met my ou self, met wie ek was, voordat Jesus my, en tot ek nie daar kom nie, gaan dit vir my baie moeilik wees, as ek nie ontevrede is met wat ek was nie, hoe gaan ek die heiligheid van God aangryp? Ons gaan nou 'n bietjie meer daarop praat. So, ek het nou gedink, ons het geleer, in Bybelklas, as jy 'n vers wil opbreek, doen jy hom so. Ek gaan julle ook nou leer. Dis om net 'n eenvoudige stilte tyd oefening wat jy doen. Jy vat 'n vers en jy deel hom so. So, jy begin met die eerste woord. Ek, sê gou ek. Ek, dit gaan oor jou, dit gaan oor my. Iemand moet dit doen, wie moet dit doen? Ek moet dit doen. OK, so ek moet. So hier's 'n opdrag. Moet is tog imperatief. Dis 'n opdrag. Hier word 'n opdrag gegee. Ek moet dit doen. Sê gou-gou moet. Moet. Elke dag, so hierdie wys, daar's 'n frekwensie, daar's, jy stel jou wekker tog elke oggend, is ek reg? Selfs, ek weet nie wie van julle, jou wekker maak jou selfs op jou afdag wakker en sê, ek moet hom eintlik afsit, maar 'n paar van julle is slim, julle stel julle self van, wow, daai dag hoef hy nie af te gaan nie, wie van julle doen dit? Nou, elke dag moet ons dit doen, elke dag, so ek moet, elke dag, wat moet ek doen? My kruis opneem. So, hier is die probleem met my kruis opneem, is, baie keer gaan sit ons om neer langs die pad, nee? So hoor, ek is nou 'n bietjie moeg. Weet jy, ek is nou so lus vir sonde. Ek gaan net my kruis 'n bietjie neersit. En dis wanneer die versoeker my kry. Dis wanneer ek in die moeilikheid beland. En so ek moet elke dag my kruis opneem. En dan wat moet ek dan doen? Ek moet Jesus volg. So hier is iets, dit is so eenvoudig. Maar Jesus sê, ek moet dit. Het julle die vorige punt gehoor? Ek moet dit. Ek moet dit elke dag doen. Oorie, ek weet dit klink 'n bietjie soos graad 1 klas hierdie, maar dis wat Jesus vir die mense sê, dit moet elke dag gebeur. Elke oggend as ek opstaan, moet ek sê, Johan, jy is dood vir my. Jy is dood vir my. Jesus leef nou in my. My agenda is nie meer eerste prioriteit nie. Jesus se agenda vir my is eerste prioriteit, en dis wat ek gaan leef. Dink julle dis moontlik? Jy moet sê ja, hoor. So, die Jesuspad is 'n kruispad. Ek moet dit verstaan, en ek moet dit, ek weet nie wat sy mooi Afrikaans vir embrace nie, maar ek moet dit aangryp. Die Jesuspad is 'n kruispad. Dis die pad wat ek en jy moet stap. En ons moet dit nie net aangryp nie, maar ons moet dit elke dag uitleef.
So die eerste punt hierso is, ek moet dit persoonlik maak. Dis daai oomblik wanneer ek my deur toemaak en voor die Here sit en eerlik is met die Here. Here, hoe lyk die geestelike termometer in my lewe? Is ek by of staan ek ver?